Het jy geweet dat 'n enkele pergeleentheid kan 'n organisasie se reputasie oornag transformeer? Pergeleenthede is nie net byeenkomste nie, hulle is strategiese instrumente om belanghebbendes te betrek en sleutelboodskappe effektief te kommunikeer. Van handelsmerkbewustheid tot verhoudingsbou, die regte pergeleentheid kan verskeie doelwitte bereik. Maar hoe kies jy die regte tipe? Kom ons ondersoek die verskillende tipes pergeleenthede en hul unieke doelwitte. Produkbekendstellings gaan alles oor opwinding. Hulle trek media aandag en stel nuwe aanbiedinge aan die mark bekend, wat 'n opskudding onder verbruikers skep. Perskonferensies bied 'n platform vir aflewering, sleutelopdaterings en amptelik verklaringe direk aan joernaliste. Intussen, voorgeleenthede demonstreer jou toewyding aan sosiale oorsake, jou openbare beeld te verbeter. Handelskoue is perfek vir produkte vertoon en met professionele persone in die bedryf skakel. Dit bied 'n kans om potensiële kliënte te lok en jou innovasies tentoon te stel. Borgskappe en liefdadigheidsgeleenthede verbind jou handelsmerk met betekenisvolle oorsake en verhoog sigbaarheid. Netwerkgeleenthede posisioneer jou organisasie as 'n denkleier en bevorder waardevolle bedryfsverbindings. Verstaan jou organisasie se doelwitte, teiken gehoor en verlang impak is van kardinale belang. 'n Goed beplande geleentheid kan verbeter handelsmerkreputasie en effektiewe kommunikasie met belanghebbendes te verseker. Deur die regte tipe geleentheid te kies, sal jy jou pogings maksimeer en sukses behaal. Neem nou aksie, beplan jou volgende pergeleentheid en kyk hoe jou organisasie se reputasie styg.